Goeiemôre. Ek groet u in die lieflike naam van Jesus, soos ek u elke ander oggend groet. En weer eens baie welkom en 'n hartlike goeiemôre vanoggend. Kom ons kyk wat het die Heilige Gees vandag vir ons in stoor. Ons is in Matteus hoofstuk 23 en ons is vers 11, vers 12, ekskuus tog. En daar sê dit dat as jy jouself verhoog, sal jy verneder word. Maar as jy jou verneder, dan sal jy verhoog word. Weet jy wat? Wat doen ek en jy in ons daaglikse bestaan? Ons sê ons is kinders van die Here. Ons sê ons is God se manne en vroue. Maar ons verhoog onsself so dat ander nie Christus in ons kan sien nie. Dat hulle nie die woord van die Here in ons daaglikse lewe, optrede, praat kan sien nie. Daarom wil ek u vandag vra, soos in hierdie gedeelte opgeskryf is Jesus se versuur eintlik op die godsdienstige leiers van daai tyd, die Joodse godsdienstige leiers, die Fariseërs, die skrifgeleerders. Hulle voorkoms lyk of hulle ware gelowiges is. Maar weet jy wat? Dit is om hulle self te verhoog, om groot te lyk, om goed te lyk voor die ander mense. Dit is nie die tipe mens wat ons as die kerk van Christus moet wees nie. Verneder onsself liewers. Neem ons kruis op en volg Christus Jesus ons Here. Want later sal ons verhoog word. Ek laat hierdie saak vandag by u. Pastoor Gary, brood en water, 5 minute woordgroete en weet net, Jesus sê, volg my.